Uitsending vir die 27ste Januarie 2026. Dora Mlambo is gister as die nuwe spreker van die Ekurhuleni Metro Raad aangestel. Sy het 91 stemme gekry, terwyl die DA kandidaat 69 stemme gekry het en die EFF kandidaat 31 stemme. Die KZN hoof van die Valke, Nhlanhla Senona, gaan vandag voor die Madlanga Kommissie wat beweringe van korrupsie in die strafregstelsel ondersoek, verskyn. Die dodetal onlangs in die onlangse vloede in Limpopo het na 25 gestyg.